Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle vandag te kan bedien met 'n woord. Nou kind van God, ek wil net graag vandag vir jou vra. Gaan jy op die oomblik deur omstandighede wat vir jou swaar is? Gaan jy deur 'n situasie wat jy net wil opgee? Jy weet nie meer wat om te doen nie en jy voel maar hoekom gebeur dit? Hoekom tref hierdie dinge my? Hoekom gaan ek deur hierdie situasie met my vriendskappe, met verhoudings, selfs met my finansies, met my gesondheid? Hoekom? Wat het ek verkeerd gedoen? Kind van God, ek wil vandag vir jou sê dat God sien jou pyn. God sien jou smart. God sien waardeur jy gaan. En ek kan jou nou waarborg. God gaan hierdie wat die vyand teen jou gerig het, vat en hy gaan dit draai in 'n seën. Hy gaan dit draai in 'n getuienis. Hy gaan dit draai in 'n seisoen wat jy nooit verwag het kan uit hierdie seisoen ontstaan nie. Dit is die God wat ons dien. Ek meen, kyk vir Job. As ons lees in Job, die boek van Job, hoeveel smarte Job moes deurgaan. En hy het getrou gebly aan God. Al het die mense vir hom gesê, man, vervloek vir God. Hy het nog steeds getrou gebly. Hy het gebid vir die mense, vir sy vriende. En wat het God gedoen? God het vir hom dubbel teruggegee. Hier in Job 42 vers 10. God het vir hom dubbel teruggegee. En God gaan dit vir jou ook doen, my boetie en sissa. Wees net getrou aan God, moenie opgee nie. Ek vra jou mooi. Ek weet dit is so moeilik. Ek het ook my uitdagings waardeur ek gaan. Maar hoe langer ons vashou aan God, hoe sterker gaan ons word. Hoe meer ons uitroep na God en getrou is aan hom. Hy gaan jou smarte vat en hy gaan dit in vreugde omdraai. Gewaarborg. Ek meen, kyk wat het Josef se broers aan hom gedoen. Dit wat hulle aan hom gedoen het wat sleg is, het God gevat en God het dit gedraai in 'n seën vir Egipte, soos wat Josef hulle gesê het in Genesis 50 vers 20. So kind van God, moenie opgee nie. Kom ons staan sterk teen hierdie vyand en sy aanslae. Wat hy ook al teen ons rig, hy dink dit gaan werk, maar God gaan dit draai in iets moois, in iets goeds. En die vyand gaan skaam, gaan in skaamte staan. Ons moet net aanhou, vertrou op God, vashou aan God en weet, hierdie situasie wat vir ons groot lyk, is vir God klein, want groter is God wat in ons is as dit wat in die wêreld is, kind van God. Ek hou daarvan om hierdie vers aan te haal, want dit is vir my 'n baie kosbare vers, 1 Johannes 4 vers 4. So ek wil vandag vir jou sê, weet net een ding. God gaan jou situasie vat en hy gaan dit omdraai in 'n seën. Ek spreek dit oor jou uit. Amen. Amen. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid vir my boetie en sissa wat vandag deur 'n situasie gaan, waardeur dit ook al is, waarmee dit ook al is. Vader, bid ek om hierdie situasie te neem en wat die vyand gemaak het vir sleg, gaan U vat en U gaan dit in iets goeds verander. Ek bid in Jesus naam, Here, dat my boetie en sissa nie gaan opgee nie, dat hulle nie U gaan verwerp as gevolg van waardeur hulle gaan nie, maar dat dit hulle net sterker en sterker en sterker gaan maak. Asseblief, Here, in Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen.